En dan gaan ek my D terugstel binne in hierdie vergelyking van my in. So ek kry dan A plus 4 mol met 7 is gelyk aan 23. Dan het ons 28 wat aan die kant oorgaan en dan kry ons A is gelyk aan minus 5. En dan is my eerste 3 terme van my ry die min 5. Dan tel ek 7 daarby, so ons kry 2. Tel weer 7 by, dan kry ons 9 ensovoorts. En dan moet ons ook nog uitwerk wat is die ende term van die ry. So ons gaan sê Tn is dan gelyk aan A plus D mol met N minus 1. Dan vervang ek in die A se plek die min 5 in. En in D se plek vervang ons dan ons 7. En as jy dan die 7 inmaal, het jy 7n en dan min 7 min 5 wat vir jou min 12 gee. So dan het hulle gevra met die 10de term bepaal, so gaan sê term 10 is dan gelyk aan en dan vang ons net in ons vergelyking in 7 mol 10 minus 12, so 70 minus 12 gee dan vir ons waarde van 58. Dan moet ons kyk het watter term in die ry sal 268 wees, so 268 is gelyk aan 7n min 12, as jy dan die min 12 hierdie kant gaan bytel, kry jy 280, en dan deel ons met die 7n, of die 7 om vir n alleen te kry, en dan is ons antwoord die 40ste term. By nummer 2 het hulle dan gesê die 11ste term is 57, so vir hom kan ons dan weer skryf A plus 10D is gelyk aan 57, dit is dan my eerste vergelyking. En dan die som van die eerste en die 4de term is 29. So my eerste term gaan ek met 'n A vervang en my 4de term gaan ek vervang met A plus 3D. En dan is my antwoord 29. So as hier optel kry ons 2A plus 3D is 29. En dit is dan my tweede vergelyking. Dan kan ek nou nie nommer 1 en 2 van mekaar aftrek nie, want die A's is nie dieselfde nie en die D's ook nie. So jy kan nou of gaan substitusie doen, dan moet jy hier vir A alleen aan een kant kry, dan kan jy dit invervang hierin, of jy kan nommer 1 vat en normaal met 2, sodat die A's dieselfde kan word. So 1 mal 2 gee dan vir my vergelyking van 2A plus 20D is 114, en dit is dan my derde vergelyking, en dan trek ons nou weer nommer 2 en 3 van mekaar af. So 2A minus 2A is 0, daai 2 afgetrek gee dan minus 17D, as ek hierdie aftrek kry ek minus 85, en as ek dan met min 17 deel, dan is my D waarde gelyk aan 5. Dan gaan ons daai D terugstel, so my nommer 1 in, dan het ek A plus 10 mol 5, wat gelyk is aan 57, en dit gee dan sy A se waarde, wat dan 7 is. En dan kan ek my eerste 3 terme neerskryf van my ry, so dit is 7, dan 12 en dan 17. Dan moet jy ook die ende term van hierdie ry bepaal het, so jy kan dan sê dat Tn gelyk sal wees aan A plus D mal met N minus 1 weer. In die A se plek sit ons dan daai 7 wat ons eerste term is, die D word vervang met die 5, en dit gee dan vir my 5n plus 2. En dan moet jy met 4 of 100 term in hierdie ry sal wees, so jy gaan dan 100 in vervang in die Tn se plek in, en ons gaan vir 2 aftrek, dan kry ons 98 gelyk aan 5n, as jy dan deel met 5, dan het ek 98 op 5, wat beteken n is nie element van die natuurlike getalle nie, so nee, dit is nie 'n term in die ry nie, want n is nie deel van die natuurlike getalle nie. By nommer 3 sê hulle die som
van die tweede en die 6de term van 'n rekenkundige ry is 4. So term 2 plus term 6 is gelyk aan 4. In term 2 se plek vervang ek dan A plus D. En in term 6 se plek vervang ons A plus 5D. So dit gee vir my 2A plus 6D wat gelyk is aan 4. Dan kan ek deel met 2 regdeur en dan het ons 'n A plus 3D wat gelyk is aan 2 en dit is dan my eerste vergelyking. As jy daai nommer 1 genoem het, is dit ook reg. Goed, en dan sê hulle verder, die derde term is 24 meer as die 11de een. So ons vat die een wat die grootste is, term 3, en ons minus die een wat die kleinste is, term 11, en dan is die antwoord 24. So die grootste term minus die kleinste een gee vir my die antwoord. So hier kry ek A plus 2D minus. Die term 11 is A plus 10D, hy moet binne in 'n hakie geskryf word, want hy word heeltemal afgetrek. Of jy moet dadelik die minus by al twee terme inmaal. En dan kry ek nou A plus 2D minus A minus 10D is gelyk aan 24. Die A minus A is dan niks. Die 2D minus 10D gee vir ons minus 8D is gelyk aan 24. En dan deel ons met die minus 8 om vir D te kry, so D is min 3. Dan vervang ek my min 3 net terug en nommer 1 in, dan kry ek A minus 9 is nou 2, so A is met ander woorde gelyk aan 11. En nou kan ek my eerste 3 terme neerskryf van hierdie ry. Dit is dan 11, trek 3 af, dan het ons 8, trek nog 3 af, dan het ons 5 ensovoorts. Dan kan ek die ende term weer gaan bepaal met A plus D mal N minus 1, vervang vir A in met 11 en vir D met minus 3. En as ek dan nou uitmaal, dan kry ons hierso min 3N plus 14. Dan moet ek vir term 17 bepaal. So ek vervang in die N se plek dan nou is 17 in. So dit gee vir ons minus 51 plus die 14 wat gelyk is aan minus 37. En dan moet ons weer motiveer of minus 72 'n term sal wees in die ry. So min 72 gelyk aan min 3N plus 14. Beteken ons gaan hierdie min 14 hier aftrek, dan kry ek minus 86 is gelyk aan minus 3N. En dan deel ons met die minus 3 om vir N te kry, en dan is my antwoord 86 op 3. En daarom gaan ek weer sê, nee, dit is nie 'n term in die ry nie, want N is weer nie 'n element van die natuurlike getalle nie. Nommer 4 het gevra, watter term in die ry sal gelyk wees aan 8? So jy gaan eers hierso kyk, wat is jou A en jou D waarde en jou ende term bepaal. So A se waarde is min 2, as ek vir D wil uitwerk, vat ek min 5 op 3, min 2, dit geef my plus 'n derde. En dan maal ek dit net met die N minus 1. So my formule is dan min 2 plus 'n derde en minus 'n derde. En dit gee vir my dan 'n derde en minus 7 op 3. En dan aan hierdie kant kan ek invervang vir 8. En dan is daai 7 op 3 dan nou hier bygetel word, dan kry ons aan hierdie kant 31 op 3 is gelyk aan 'n derde N. En dan deel ek nou met 'n derde om vir N te kry, so N is dan 31, so dit is die 31ste term in die ry.
Nommer 5 het 'n gewone ry weergegee, 13, 11, 9, 7, 5. So konstante verskil is min 2. My eerste term is 13. So ek kan onmiddellik Tn bepaal. Vervang my A-waarde met 13 en my D-waarde met minus 2. As ek my min 2 inmaal, het ek min 2n plus 2 plus 13 wat vir ons 15 gee. En dan het hulle gevra, jy moet aantoon dat term n plus term 15 min n 0 sal wees vir alle n element van die natuurlike getalle, maar n kan nie groter as 15 wees nie, hy is net kleiner as 15, want anders kry mens die negatiewe terme. So ek gaan Tn plus T15 min n bereken. Tn, daar staan ek het hom uitgewerk, so ek vervang hom net so in, min 2n plus 15 plus, en dan moet ek nou term 15 min n bereken. Dit beteken in die n se plek moet ek net 15 min n vervang. So ons gaan daar inskryf, min 2 in die n se plek, 15 minus n, en dan plus die 15. En dan vereenvoudig ek dit. So hierso kry ek dan min 2n plus 15. 'n plus maal 'n minus gaan 'n minus wees. So ons kry hierso minus 5. Miskien moet ek net eers my minus daar inmaal, ekskuus. Min 2 maal 15 is min 30. Min 2 maal min 2n gee dan vir ons plus 2n. En dan is dit net die plus 15 daar. En as ek nou my plus daar inmaal, het ek dan nou min 2n plus 15 min 30 plus 2n plus 15. En as ek dit alles by mekaar tel, is min 2n plus 2n 0. 15 plus 15 is 30, minus 30 gee vir my 0. En dit is die regterkant wat hulle gevra het, jy moet bewys. Goed, dan my nummer 6 is die tweede term van 'n rekenkundige ry deur 6,5. So tweede term kan jy skryf as A plus D is gelyk aan 6,5 gaan ek sommer klaar skryf as 13 op 2, 6 maal 2 plus 1. So dit is vergelyking nommer 1. En my 10de term is A plus 9D. En hy is gelyk aan 18,5, so 18 maal 2 plus 1 is 37 op 2.